Goeiemiddag. U ontmoet vanmiddag 'n interessante nuwe sanger, Ed van Wyk alias die Troubadour. Hallo Ed. Goeiemiddag Christine. Ed, jy gee nie om as Ed van Wyk bekend te staan nie, nee? Nee, glad nie. Glad nie. Die beeld van troubadour of die woord troubadour roep sterk die beeld van die middeleeuse sangers na vore. Was dit jou bedoeling? Ja, ons het besluit, dit wil sê my platenmaatskappy en ek, dat jy weet, die romantiese musiek het eintlik daar begin, hier van die 11de eeu af. En ons het het gevoel daar is 'n definitiewe aanvraag in Afrikaanse musiek vir die romantiese musiek, in die type liedjies. En ja, sing jy net romantiese musiek? Ja, ek sê meestal ballades en roman. Ek hou daarvan. Dis van die hart. En hierdie interessante kostuum van jou, dra jy dit altyd? Sien die mense op straat jou so? Nee, Christine, daarom nie, want dit is nou 'n bietjie warm en ongemaklik om elke dag so te dra. Ek hoop jy daarom 'n paar wissels. Ons het. Maar dis op die verhoog en ja. Hierdie nuwe plaat van jou, dit is jou eerste langspeler, nie? Dit is my eerste langspeler. Wat hoop jy sal dit vir jou loopbaan doen? Wel, ek hoop dit sal my op die pad stel en ek vertrou dat dit daarom mense nader aan mekaar sal bring. Deur die romantiek en die hoflike liefde sal aanspoor. Waar kom jy aan jou liedjies? Die liedjies is plaaslike liedjies en van oorsee af. Vertaal jy partykeer liedjies? Dis nie eintlik vertaal nie, nuwe Afrikaanse woorde is daarvoor geskryf. Ja. En waar kom jy oorspronklik vandaan? Ek is van Johannesburg af. Gebore en getoe en skool gegaan? Gebore, skool gegaan, alles. Het jy enige formele sangopleiding gehad? Christine, ja, ek het om en by 13 jaar gelede met sangopleiding, ernstige musiek begin. Ja. En dit het bietjie tyd geneem natuurlik, ek het dit nie voltyds gedoen nie. Ja. So, en is harde werk. Dit is, ja. Ek verneem jy sing nie net in Afrikaans nie. Nee, ek sing in Italiaans en in Duits en Hebreeus. Dis 'n interessante storie eintlik, die Hebreëse vriend en ek was oorsee en toe sê hy vir my die tyd, 'n hele paar jaar gelede, as hy nou eendag trou, moet ek natuurlik by sy troue sing. En toe het dit so gebeur. Ja, en ek moes natuurlik al die horras leer, soos hulle dit noem. En ek hou baie van daai liedjies, jy weet, hulle is van die hart. Ja. Dit gaan terug duisende jare, daai liedjies, jy weet, is in die bloed van die mens.